Goeiemôre geliefdes. Die Here het opgestaan, hy het waarlik opgestaan. So die eerste Christene mekaar gegroet na die opstanding van ons Here Jesus Christus. Vandag is nog steeds ons groet vir mekaar. Die Here het werklik opgestaan. En vandag vier ons met blydskap, met dankbaarheid die opstanding van die Here Jesus Christus, die oorwinning van die dood en die belofte van 'n nuwe lewe vir ons. Laat ons vandag saamkom, die Here loof en die wonder van 'n leë graf gedenk. Mag die lig van die opgestane Christus ons lewens verhelder en ons vul met vrede en vreugde. Kom ons kyk na enkele sake, mense wat ook ons voorbereiding nodig het. In die eerste plek dink ons aan Susan Meiberg. Die afkondiging is nie reg nie. Susan was in die hospitaal in Sanwood Park. Sy het laat weet dat sy ontslaan is. Sy sterk aan by haar oudste seun. Ons bid ook vir haar vir spoedige, volkome genesing. Dan was Leon Venter, dis Hannes en Sarlies Venter, sy klein seentjie ook hierdie week in die hospitaal. Hy is ook ontslaan. Ons dank die Here ook daarvoor en bid hom volkome herstel toe. Verjaarsdag die week, dis net een van ons lidmate wat verjaar, Naomi Snyman, verjaar die 11de April. Kom ons kyk na enkele sake wat die gemeente raak. Ons kollektes vir barmhartigheid en vir die kerkkas is die voorportaal. Ons drink nie saam teen die skoolvakansie. Ons skole heropen op die 8de April en daarom heropen ons katekisasie ook volgende Sondag. Ons Bybelstudies hierdie week, ons jong werkendes het Woensdag Bybelstudie 6:30 hier in die kerkgebou. En dan ons prediking volgende Sondag is uit Markus 3, daarvan vers 1 tot 6, die Here wat die man met die verdorde hand dan ook genees. Ons gaan stil word voor die Here terwyl ons so sit met net 188 daarvan, net die eerste vers. Ons sit so, dan sing ons dit saam. Tot in die verste lande, van vroeg van kindsbeen af, het hy ons trouw bewaar, neem tot vandag toe nog, geseën en gespaar. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, genade en vrede vir julle, van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eerstgeborene uit die dood, en die owerste oor die konings van die aarde. Amen. Ons gaan die Here loof, geliefdes, met lied 421, wat gaan oor die opstanding van die Here. Die Here Jesus lewe, hy het werklik opgestaan. Vers 1 en 2, daarna doen ons saam belydenis van ons Christelike geloof. Die Here Jesus lewe, my die dood oorwin. Met krag is hy oorwinnaar, ons toekoms het begin. Hy gee ons hoop en vrede, ons kan weer voorwaarts gaan, want Jesus is ons Heer. Hy het klaar ons weggebaan. Die Here Jesus lewe, hy het hemel toe gevaar. Hy heers daar as die koning,
ons word die grond bewaar. Laat ons met moed en ywer ons roeping hier volbring. Want Jesus is ons koning, hy gee ons nuwe sin. Omdat ons glo in die opgestane Here, gaan ons ook nou ons geloof saam bely in hom wat aan die regterhand van die Vader nou vir ons bid, vir ons intree en ons as kerk bewaar. Ek nooi u om saam met my u geloof hardop te bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die lyding van die hel ondergaan. Hy het op die 3de dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy weer sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Bring aan om die eer, juich die woord het mens geword, so Gods liefde uitgestort, vir die mens en skuld verloren, bring en roem sy majesteit, juich die eiland is gebore. Ek kan maar sit. Die riglyn vir ons pad wat ons uit dankbaarheid teenoor die Here navolg, is die 10 gebooie. Ek nooi om saam te luister na dit wat die Here ons opdra om te doen uit Eksodus 20 vers 1 tot 17. Toe het God al die gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie verbeeld maak of enige afbeelding van wat in die hemel daarbo of van wat by die aarde hieronder of van wat in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop,
die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag niemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons gaan antwoord op die wet van die Here met lied 250, daarvan vers 1, 4 en 5. Daarna kan jy gaan sit, dat ons saam kan bid. Ons staan terwyl ons hierdie lied saam sing. Ons het vra al ons liefde vir ons God en Heer, en liefde vir ons naaste, dis wat sy woord ons leer. Laat ons die werke aflê en duisternis terug, en vir die stryd gereed maak, met wakens van die lig. Laat ons stelvoeglik lewe, geheilig deur die Gees. Bekleed met u, Heer Jesus, gekruisig na die vlees. U kan maar sit. Saam met die kerk deur al die eeue, Vader, wil ons uitroep vanoggend. Ons Here leef, hy het waarlik opgestaan. Daarom kan ons, soos die skrifgedeelte ons gaan saam lees, ook die woorde van die engel in ons ore hoor. Moenie bang wees nie. Die Jesus wat julle soek het opgestaan. Hy gaan julle vooruit. Ons weet, ons Here het opgestaan. Hy gaan ons vooruit en is ons vooruit na die hemel, waar hy nou vir ons introost, ons sy kerk hier op aarde kan leef, kan werk, kan doen wat hy van ons vra. Vandag op hierdie opstanding Sondag wil ons dink aan 'n wêreld in sonde geval, 'n wêreld met oorlog gevul, 'n wêreld, o Here, waarin die Christen en die kerk in baie lande verdruk en onderdruk word. Help ons om altyd met die oog op ons opgestane Here te lewe, om soos Paulus dit mooi uitdruk in Kolossense 3, nie hier te fokus nie, maar op die dinge daarbo, daar waar alles vir ons gereed gemaak word, soos ons Here gesê het in Johannes 14, ek gaan om vir julle plek te berei, en as jou plek berei is, kom ek terug om jou te haal. Ons weet, hy sal ons kom haal by die wederkoms, by ons dood, wanneer ons plek gereed is, en daarom kan ons op aarde doen, leef en werk, soos hy van ons vra. Vandag bid ons, waar u woord ook al verkondig word, dat u mense woord sal seën na harte, sodat daar kan vrug dra deur die Heilige Gees. Ja, soos die gelykenis wat u seuns ons vertel het in Lukas 13, dat die woord sal vrug dra, 100voudig en meer. Maar ons wil ook in hierdie gemeente vandag, o Here, u woord oopmaak. Ons wil daaruit lees, ons wil daaruit pitkos bid vir die week wat voorlê. Ons weet u woord is suiwer, u woord is opreg, u woord is die waarheid. Daarom vra ons dat u elke mond, ook hier in ons kerk vandag, die mond wat die woord verkondig sal aanraak met die koel van die Heilige Gees, sodat sondige mensewoord u woord sal wees wat in harte ingaan. Ons bid vir elkeen wat na die woord luister, hier en waar ook al op hierdie aarde, gee dat u woord waarlik ons sal rig,
vir ons 'n lamp op die pad en 'n lig vir ons voet sal wees. Ons kan hierdie dinge vra, omdat U Seun Jesus Christus vir ons dood gegaan het op die kruis, vir ons opgestaan het op hierdie Sondag, en nou vir ons sê, my kind, ek bid vir jou, jy moet opstaan vir jou geloof. In sy naam bid ons alles. Amen. Ek gaan saam met die 10 verse lees uit Matteus hoofstuk 28, daarvan vers 1 tot 10. Dis waar die vroue na die graf toe gaan op die Sabbatdag. Na die Sabbatdag, toe die Sondagmôre lig word, het Maria Magdalena en die ander Maria na die graf gaan kyk. Skielik was daar 'n geweldige aardbewing. 'n Engel van die Here het van die hemel af gekom en na die graf toe gegaan, die klip weggerol en daarop gaan sit. Sy voorkoms was so blink soos weerlig en sy klere so wit soos sneeu. Van skrik vir hom het die wagte gebewe en soos dooies geword. Toe sê die engel vir die vroue, julle moet nie bang wees nie. Ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, want hy is uit die dood opgewek soos hy gesê het. Kom nader en kyk, daar is die plek waar hy gelê het. Gaan gou en sê vir die disippels, hy is uit die dood opgewek en hy gaan julle vooruit na Galilea. Daar sal julle hom sien. Dit is wat ek vir julle moes sê. Hulle het toe haastig van die graf af weggegaan, bang maar baie bly, en het gehardloop om dit vir die disippels te vertel. Skielik het Jesus daar voor die vroue gestaan en hulle gegroet. Hulle het nader gekom, sy voete gegryp en hom aanbid. Toe sê Jesus vir hulle, moenie bang wees nie. Gaan sê vir my broers, hulle moet na Galilea toe gaan en daar sal hulle my sien. Ons kernverse, geliefdes, is vers 5 tot 7. Ons fokus daarop saam met die hele geleese gedeelte. Geliefdes Here Jesus Christus, wanneer ons praat oor die opstanding, dan is die waarheid van die opstanding vir ons te groot om in te neem. Hierdie waarheid van uit die dood uit opgewek is vir ons so groot heiligheid dat ons sukkel om dit met ons menslike brein te kan verklaar. Maar ek vra jy nou, plaas u in die posisie van daardie paar vroue wat vroegoggend toe dit lig word na die graf toe stap. Hulle was gewone volgelinge wat lief was vir die Here. Hierdie vroue was volgens Matteus 28 vers 1 Maria Magdalena en die ander Maria. Maria Magdalena is goed bekend in die evangelies as 'n toegewyde volgeling van Jesus wat by hom gebly het tot by die begrafnis. Die ander Maria word gewoonlik verstaan as Maria, die moeder van Jakobus en Josef, of dan Joses, soos die anders in die evangelie aangedui word. Hulle het Jesus aan die kruis sien sterf. Hulle het gesien hoe Josef van Arimatea sy liggaam neem en in daardie graf neergelê het. Hulle het daardie swaar klip voor die opening sien rol. Die afgelope Sabbat was waarskynlik vir hierdie vroue die moeilikste en die langste Sabbat wat hulle in hulle lewens gehad het. Alle hoop was uit hulle lewe weg. Die een wat hulle gedink het die Messias sal wees, is dood. En nou stap hulle skemerlig na die graf toe. Anders in sommige ander evangelies noem Matteus nie dat hulle speserye saamgebring het nie. Tog kan ons aanneem dat hulle steeds die gebruik van daardie tyd in gedagte gehad het om die liggaam te versorg en eer te bewys. Dit moes gebeur die 3de dag in die graf. Voor daardie tyd het die Joodse geloof aanvaar, kon iemand tog wakker word en opstaan. Dit wat hulle by die graf wil gaan doen, wys respek, dit wys eer en liefde vir Jesus, selfs al het hulle nog nie die volle betekenis van sy opstanding verstaan nie. Hulle verwagting, waarmee hulle stap vroegmôre na die graf, is om 'n dooie liggaam te balsem, om afskeid te neem van hulle drome, hulle hoop wat aan die kruis gesterf het. Hierdie vrou se harte was swaar gewees, maar dan gebeur die ondenkbare. Daar is 'n aardbewing. Die aardbewing Matteus 28 het simboliese betekenis veral in die lig van die aardbewings elders in die Bybel. In die Ou Testament is aardbewings dikwels tekens van God se teenwoordigheid en sy majesteit.
soos by Sinai in Eksodus 19 vers 18 en in profetiese openbarings, byvoorbeeld Jesaja hoofstuk 6. Dit dui daarop dat God homself openbaar en optree, so ook by Jesus se opstanding. Die aardbewing wys dat God kragtig ingryp in die geskiedenis. Dis nie 'n gewone gebeurtenis nie, maar 'n goddelike daad wat die orde van hierdie wêreld skud. Soos by Jesus se dood, Matteus 27 vers 51, beklemtoon dit dat die kruis en die opstanding 'n wêreldwye betekenis het, ook 'n kosmiese betekenis wat kan inval op lig en duisternis, wat kan inval op die geskiedenis. En verder simboliseer die aardbewing die omkering van die ou orde. Sonde en dood word verbreek. 'n Nuwe skepping begin. Dit roep ontzag op en bevestig dat die opstanding die beslissende keerpunt in Jesus se verlossingsplan is. Daar stop dit egter nie. 'n Engel van die Here daal uit die hemel neer, rol die klip weg en gaan daarop sit. Sy woordvoorkoms is soos weerlig, sy klere so wit soos sneeu. Die bewakers bewe van vrees. Daar staan, hulle word soos dooies. En die vroue, hulle is ook verskrik. Hulle weet wat aangaan nie. Hulle is bang, verward, oorweldig. En dit is in hierdie oomblik van uiterste vrees en verwarring dat die engel die woorde spreek wat die middelpunt van ons boodskap en die perikoop vanoggend is. Woorde wat nie net vir die vroue bedoel was nie, maar vir jou en vir my. Woorde wat die stilte van die graf breek en die donkerte van die lewe verdryf. Lees saam met my, Matteus 28 vers 5 tot 7. Toe sê die engel vir die vroue, moenie bang wees nie, want ek weet, julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie. Hy is opgewek, soos hy gesê het. Kom kyk na die plek waar hy gelê het. Gaan dan gou en sê vir sy disippels, hy het uit die dood opgestaan. Hy gaan voor julle uit na Galilea. Daar sal julle hom sien. Kyk, ek het dit vir julle gesê. Hierdie woorde, geliefdes, in vers 5 tot 7, is die hartklop van die Christelike geloof. Ons Here word nie in 'n graf gevind nie. Baie ander gelowe kan gaan na die graf van hulle heilige. Ons Here se graf is leeg. Daarom is hierdie woorde van die engel 'n drievoudige boodskap. In die eerste plek is dit 'n woord van bemoediging. In die tweede plek 'n woord van waarheid. In die derde plek 'n woord wat 'n opdrag gee. Dit is ook ons hoofpunte vandag in ons prediking. Die eerste woorde wat uit die mond van die hemelse boodskapper kom, is nie 'n teologiese of godsdienstige verhandeling nie. Dis nie 'n verwyd hoe die vroue na 'n dooie kom soek het in hulle klein geloof nie. Dis 'n eenvoudige, diep menslike woord van bemoediging. Moenie bang wees nie. Waarom moes nie bang wees nie? Die rede was nie omdat die situasie nie skrikwekkend was nie. Inteendeel, die aarde het geskud, die engel met die voorkoms van weerlig het verskyn, die graf was oop. Hulle vrees, hulle angs was heeltemal normaal, maar die engel sê vir hulle, moenie bang wees nie. En hierdie wand wat nou volg, is belangrik. Hulle hoef nie bang te wees nie met die gevaar afwesig nie, maar omdat hulle op die drempel van die grootste oorwinning in die geskiedenis staan. Dink daaraan, die vrou het graf toe gegaan om te balsem, met 'n sekere vrees, die vrees van verlies, die vrees van die laaste hoofstuk in Jesus se lewe, wat 'n tragedie was. Hulle het gegaan met daardie vrees, dat die dood die laaste woord sou hê. Hulle was bang, dat die magte van die duisternis, die Romeine, die Joodse raad, uiteindelik die kruis geseëvier het. Maar die engelse woorde ontmasker daardie vrees. Hy sê, julle soek 'n lewende by die dooie. Julle soek hoop in 'n graf, maar julle hoef nie bang te wees nie, want wat julle vrees is reeds oorwin. En wat is daardie vrees? Die grootste vrees vir die mens is sekerlik die vrees vir die dood. Ons kan vir baie dinge bang wees. Vrees vir die toekoms, vrees vir siekte, vrees vir eensaamheid, vrees wat mens van sal dink, vrees vir mislukking. Maar onder dit alles lê die primêre vrees,
die vrees dat die dood die finale einde is, dat die graf die laaste rusplek van al ons hoop is. En dit is presies wat die engel by hierdie oop graf, hierdie leë graf aanspreek. Moenie bang wees nie. Waarom? Omdat die graf leeg is. Omdat die een wat die dood sou oorwin, nie meer daar is nie. Die magtigste wapen van die vyand, die dood, is oorwin. Die plek waaroor Satan dink hy beheer het, is nou 'n monument van sy nederlaag. Vir ons vandag is hierdie woorde net so belangrik. Ons leef in 'n wêreld wat deur vrees regeer word. Ons leef in vrees vir die ekonomie op hierdie stadium, beskikbaarheid van olie. Ons is bang vir die toekoms van ons kinders. Ons is bang vir die verval van die samelewing, die verval van morele waardes, bang vir ons eie sterflikheid. En die engel kom en sê midde in al hierdie dinge vir ons, moenie bang wees nie. Nie omdat daar niks is om oor bekommerd te wees nie, maar omdat daar iemand is wat oor alles regeer. Die leë graf is die waarborg, geliefde, dat Jesus se laaste woord oor alles het, ook oor jou vrees. Hy het die laaste woord oor jou vrees en oor alles. En daarom gee die engel ook die rede vir die bemoediging. Eers identifiseer hy die voorwerp van die soektog. Ek weet, julle soek Jesus wat gekruisig is. Die engel is nie met hulle lewens vreemd nie. Hy erken hulle pyn. Hy erken hulle liefde, hulle trou. Hy weet, hulle soek Jesus. Hulle soek hom daar waar hulle hom laas gesien het, ingaan in 'n graf, in die greep van die dood. Maar dan volg die ontnugtering wat eintlik die grootste bevestiging is. Hy is nie hier nie. Die graf is nie meer 'n plek van aanhouding nie. Dis 'n plek van deurgang. Jesus was daar, maar is nie meer daar nie. Die dood kon nie vashou nie. En dan die kern van die evangelie, die hart van die Christelike geloof, die stelling waarop alles staan of val, want hy het opgestaan. Kyk mooi, geliefde, na die woorde van hierdie engel. Hy sê nie, hy is lewendig gemaak nie, al is dit waar. Hy sê, hy het opgestaan. Dis 'n daad van eie mag. Jesus het die mag gehad om sy lewe af te lê. Dink terug aan die kruis. Daardie laaste woorde van Jesus, Vader, in u hande gee ek my gees oor. Dit is 'n aktiewe daad. Hy het na die 3 ure van duisternis, hy het, nadat hy gesê dit is volbring, sy lewe afgelê in die hande van sy Vader. En Jesus het ook die mag om sy lewe weer op te neem, sê Johannes 10 vers 18. Hierdie opstanding in die graf is nie 'n passiewe daad nie, dit is 'n daad van oorwinning. En hoor wat sê die engel, soos hy gesê het. Hierdie woorde is 'n kern. Die engel herinner hulle en ons dat hierdie nie 'n onverwagte ongeluk of 'n onverwagte wending was nie. Dit is die vervulling van 'n belofte. Jesus het self gesê dat hy op die 3de dag sou opstaan. Ja, die Jode wou hom kruisig en gesê het, breek hierdie tempel in 3 dae af en ek sal dit weer opbou, waarop hy gewys het op sy opstanding. En ook die disippels het dit nie verstaan nie. Ja, Petrus het Jesus ernstig vermaan toe die Here dit gesê het. So ernstig dat die Here vir hom gesê het, Satan, gaan weg van my, want jy wil nie hê dat ek doen wat my Vader van my vra nie. Ja, die engel bring hulle terug na die woorde van die Here self. God is getrou aan sy woord. Wat hy beloof, dit doen hy. Geliefdes, die opstanding is nie 'n mooi storie wat ons vertel om die kruis 'n bietjie minder hartseer te maak nie. Die opstanding is 'n historiese, fisiese, onweerlegbare bewys dat Jesus Christus is wie hy gesê het. Dit is die Vader se amen op die Seun se dit is volbring. Paulus sê in 1 Korintiërs 15 vers 17, en as Christus nie opgewek is nie, is julle geloof nutteloos. Julle is nog in julle sondes. Met ander woorde, sonder die opstanding is die kruis maar net nog 'n tragiese dood van 'n baie goeie man. Maar met die opstanding is die kruis die betaalprys vir die sonde van die wêreld. Die opstanding is die kwitansie wat bewys dat die betaling aanvaar is. Daarom kan ons 'n leë graf hê en 'n volle lewe.
Daarom kan ons met vrymoedigheid sing, die graf is leeg, hy leef. Dis nie klisjé nie, dis die fundament van ons hoop. Dit beteken dat sonde nie die laaste woord het nie. Dit beteken dat wanhoop nie die laaste sin is nie. Dit beteken dat die dood die laaste woord nie het nie. Die laaste woord is lewe, lewe in Christus. Maar die engelse boodskap is nie bedoel om by die graf te bly nie. Dis 'n dinamiese boodskap wat beweging skep. Dit bestaan uit 2 opdragte. In die eerste plek, kom kyk en dan gaan sê. Die engel sê eers vir die vrouens, kom kyk na die plek waar die Here gelê het. Die engel nooi hulle uit om die bewyse te sien. Hy wys na die leë graf. Hy wys na die doeke wat daar lê. Dis 'n uitnodiging om te kom aanvaar en ervaar, om te kom aanskou, om met eie oë te sien dat dit wat gesê is waar is. Geloof, geliefde, is nie blind nie. Dis gegrond op getuienis. Hierdie vroue het die leë graf gesien. Hulle het op pad terug die opgestane Here met hulle eie oë gesien. Ons het nie daardie fisiese ervaring nie, maar ons het die getuienis van die skrif, die getuienis van die kerk deur al die eeue, die getuienis in die hart van die Heilige Gees, ons harte wat vir ons sê, kom kyk, sien wat God gedoen het, dit is waar. In die tweede plek sê hy vir hulle, gaan gou en sê vir sy disippels. Die boodskap is nie vir daardie vroue alleen nie, dit moet gedeel word. Hulle moet die nuus bring aan die disippels, diegene wat gaan wegkruip het, diegene wat gefaal het, diegene wat die Here verraai het, wat in sy donkerste oomblik weggehardloop het vir hom af, wat hom in sy uur van nood verlaat het. Let op die genade hierin. Die engel sê nie, gaan sê maar net vir sy ware vriende nie, of gaan sê vir die wat getrou gebly het nie. Hy sê, gaan sê vir sy disippels, daardie selfde groep wat in die donkerte van die Saterdag in vrees en skande weggekruip het, en dan die wonderlike deel, hy gaan julle vooruit na Galilea, daar sal julle hom sien. Jesus gaan nie terug na die paleis van Pilatus om wraak te neem nie. Hy gaan nie na die tempel om die godsdienstige leiers te konfronteer nie. Hy gaan na Galilea, die plek waar alles begin het. Hy gaan terug na die gewone mense, na die see, na die berge, na die plek waar hulle eers geroep het. Hy gaan voor hulle uit. Hulle het hom verlaat, maar hy verlaat hulle nie. Hy maak die pad oop. Hy gaan vooruit om hulle weer te ontmoet. Daar sal julle hom sien, is die belofte van hierdie engel. Die opstanding is nie 'n eenmalige historiese gebeurtenis wat in die verlede afgesluit is nie. Dis die begin van 'n nuwe verhouding. Jesus is nie meer in die graf nie. Hy is lewend en hy maak afsprake met sy mense. Hy sê, ek gaan voor julle uit. Julle sal my vind waar julle geroep is om te wees, in die gewone lewe, in julle werk, in julle gemeenskap, in julle nood. Kyk, ek het dit vir julle gesê. Die engel sluit af met 'n stempel van gesag. Hierdie boodskap is betroubaar en waar. Julle kan daarop staat maak. Maar wat beteken dit prakties vir ons vandag, geliefde? Wat bly nou oor vir ons na hierdie boodskap van die leë graf? Wat is die praktiese implikasies van hierdie drievoudige woord van ons lewe? Eerstens, moenie bang wees nie. As ek vandag hier sit met 'n hart vol vrees vir die oorlog in die Midde-Ooste, vrees vir die olie wat skaars gaan raak, vrees vir die toekoms, vrees wat jou gesin aangaan, vrees vir sonde wat jou oorweldig, vrees vir die dood, hoor dan hierdie woorde van die engel, as wat dit direk vir jou gesê word, moenie bang wees nie, moenie lewe soek by iemand wat in 'n graf is nie, jy soek hoop, by 'n situasie wat hopeloos lyk, want Jesus is nie in die graf nie, hy leef, en omdat hy leef, het jy nie rede om bang te wees nie, jy mag jou vrees in daardie leë graf neerlê, want die een wat die dood oorwin en geseëvier het, regeer nou oor elke situasie in jou lewe. In die tweede plek, glo die waarheid. Die waarheid is, geliefde, alles is nie hopeloos nie. Die waarheid is dat die dood nie die einde is nie. Die waarheid is dat jou sonde te groot is vir God nie. Die waarheid is
dat Jesus opgestaan het, soos hy gesê het, hierdie waarheid moet jou denke hervorm. As die opstanding waar is, dan is niks onmoontlik nie. As die opstanding waar is, dan is die kruis genoeg vir jou sonde. As die opstanding waar is, dan wag daar 'n toekoms van ewige heerlikheid vir almal wat in hom glo. Moenie toelaat dat die leuns van die wêreld, die vlees of die duiwel hierdie waarheid by jou steel nie. Gaan kyk na die skrif. Gaan kyk na die getuienis van die Gees. Vestig jou lewe op hierdie rotvaste waarheid. En derde plek, gaan en vertel. Jy kan nie hierdie boodskap vir jouself hou nie. Die engel het vir die vrou gesê, gaan gou en sê, let wel, gaan gou, moenie talm nie. Die boodskap is dringend, ook vir ons. Daar is mense in ons lewe, familie, vriende, kollegas, wat in die donkerte van vrees leef, wat ook soek na hoop by leë grafte. Hulle moet hoor dat die graf leeg is. Hulle moet hoor dat Jesus leef. En jy geliefde, is die een wat hulle moet vertel. Jy is die een wat vandag die boodskap van die engel moet dra. Jy hoef net teoloog te wees nie. Jy hoef net te sê wat jy gesien het. Ek het die Here ontmoet. Hy is lewend. Hy het my vrees weggeneem. Hy gaan voor my uit. En dan die laaste plek. Jesus gaan nie net voor sy disippels uit na 'n geografiese plek nie. Hy gaan jou vooruit na jou Galilea. Daardie plek waar jy werk, geliefde. Daardie plek waar jy swaar kry. Daardie plek waar jy twyfel. Daardie plek waar jy studeer. Die plek waar jy hoop nodig het. Jy hoef nie ver te gaan om Jesus te ontmoet nie. Hy's reeds daar. Hy het die pad oopgemaak. Hy wag vir jou in jou gewone alledaagse lewe. Jy sal hom daar sien. In die gebrokenheid van jou huwelik kan jy hom sien. In die pyn van jou siekte kan jy hom sien. In die verwarring van jou roeping kan jy hom sien. Hy's nie ver nie. Hy is hier. En daarom kan ons afsluit, geliefdes. Die graf is leeg. Dis die feit waarop ons hele geloof rus. Die steen is weggerol. Nie om Jesus uit te laat nie, maar om ons in te laat om vir ons te wys dat die dood oorwin is. Die engelse boodskap is 'n boodskap wat vandag nog in die donkerte van die graf probeer lewe. Moenie bang wees nie. Ek weet julle is ook Jesus wat gekruisig is. Hy's nie hier nie, hy leef. Mag hierdie waarheid ons vandag bevry. Mag dit ons vrees verdryf. Mag dit ons mond oopmaak om te vertel. En mag jy, geliefde, in hierdie week in jou eie Galilea die opgestane Here deurentyd ontmoet. Want hy leef. Hy leef inderdaad. Kom ons gaan uit en ons vertel. Die graf is leeg. Hy het opgestaan. Amen. Kom, ons dank saam. Ons Vader in die hemel, hoe maklik twyfel ons nie in dit wat ons moet glo nie. Ja, wêreldwyd, ook in ons eie land, is daar dwaalstemme wat wil opgaan om ons te sê, die Here kon nie opstaan, is menslik nie moontlik nie. Maar ons weet, omdat U lewe, is ons geloof waar. U het opgestaan, U bid, ons hoor dit in Handelinge 9 en 7 as U bid vir Stefanus, wat met klippe dood gegooi word, dan staan daar, U het nie bly sit op die troon nie, U het opgestaan. Wanneer die kind swaar kry op aarde, staan U, dit sê die Bybel. U staan in solidariteit met ons swaar kry, want U dra ons deur elke diepte, U dra ons deur elke swaar kry, U dra ons deur elke drif van twyfel en vrees. Daarom bid ons vandag. Here, help ons ook in hierdie week wat voorlê, dat ons so sal leef en werk, dat elkeen wat ons sien, dit op ons gesig sal kan sien. Waarlik, Christus het opgestaan, hy lewe ook vir my. Daarom is ek bang vir dit wat die pad voorlê nie. Ek weet, my verlosser lewe, en hy sal op sy tyd ook my na hom toe kom haal. Dit gee ons moed, dit gee ons hoop, dit gee ons troos. En daarom, o Vader, bid ons alles vandag, in die naam van ons opgestane Here, Jesus Christus alleen. Amen.
Omdat die Here opgestaan het, geliefdes, omdat hy intree en vir ons bid, kan ons nie anders as om hierdie opstanding Sondag die Here te loof met hoe groot is U nie. Want waarlik, as ons luister na dit wat hierdie lied sê, hy is in ons lewe betrokke. Vers 4 wat ons saam sê, hy maak ons deel van al sy grootse werke. Kom ons loof die Here vir 'n leë graf, vir 'n opgestane Here en daarna ons wegstuur seën. Ons staan. O Heer my God, as ek in eerbied worde en al U werke elke dag aanskou. Die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe U dit elke dag so onderhou. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. O heerlik Heer, U grote naam. U maak ons deel van al U grootse werke. U laat ons bid, Heer, dat U ryk mag kom. En gooi om U weer in heerlikheid op wolke, maak U volkome niet U eiendom. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. O heerlik Heer, U grote naam. Die Here sal U seën en U behoed. Die Here sal sy aangesig oor U laat skyn en U genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor U verhef en aan U vrede gee.